Test 1, 2. Welkom bij de klasse, ons gaan nou beginnen. Hallo, welkom Deelwald. Welkom Anna, welkom Deel Christian. Kan jullie mij weer? Yes, ons hoor je baie goed, dankie. Right. Ek sien julle het klomp boodskappe vir my aangestuur. Ek het nog eens alles gelees hier. Right, ons begin nou so 3 minute. Yes. Gaan jy spog by hom sjaal oor jou pinte? Nee. Christian. Ah, oom, oh, oké, okay, ja, dat moet ek. Baie goed gedoen. Jy hoort record, nee. O, oké. Okay. Dan moet ek seker nie nou spog nie. Jy mag spog, maar dan is jou punte op rekord en dan mag jy nooit weer swakker doen nie. Oh, hond. Ja, dit sal bietjie moeilik wees. Het hy goed gedoen, Christian? Ja. Het die wat beter is hy gedoen? Ja, die wat beter in fysies, maar ek het beter in wiskunde. Rarig. So, maar net beter persent, die wat baie beter in fysies. Kom, ek het soos vir die toets, het ek, wat ons in ons toetsreeks geskryf het, het ek 100% gekry. Maar ek het voor, soos in die jaar, voor en toe het ek soos net 80% vir so'n ander onderzoek ding gekry. So, ja. Ek heb beter 100% as ek 100%. Ek het 96 op my rapport doen, vir die wiskunde. Ok, dit is goed. Dit gaan nou vir my, dit gaan vir my sukkel om jou punte te verhoog nou, ne? Om jou help met punte. Ja. Ons begin oor 'n minuut. Fisies kan ons nog verhoog. Ek het 76. Nie bad is. Maar, ja. Oké, okay, geef my indikasie, waar is ons nou besig in Skynet? Nog een begin. Ja, ons check in ons dit so. Oké, okay, Gerrit, julle? Kan jy my hoor, Gerrit? Jy moet jou microfoon unmute. Waarmee is julle besig, Gerrit? Ons is besig met die grafiek oom van bindingslengte en bindingsenergie. Het ons vandag so 'n bietjie oor gepraat, maar ons het nog net sover loose strukture en Cooper strukture gedoen. Oké. Okay. Ek doen nie die grafiek nie, maar ek kan hom verduidelik aan jou as ek moet. So iets is. Al wat ek jou kan sê is die grafiek moet jy van rechts na links lees, nie van links na rechts. Alright, boom. As jy enige vraag, dan verduidelik ek het vir jou, maar dis klein bietjie theorie wat jy moet leer. Nee, is recht so, boom. Die grafiek het potentiële energie op die y-as en bindingslengte op die x-as, en jy moet hom van rechts na links lees. Dan maak hy meer sin. Ok, cool. Right, ek dink ons is allemaal hierso. Roussey, waarom is jylle besig? Oom, ons het nou vandag begin met mol. Wow. Maar ons is klaar met die intermoleculaire krachte.
Ja, oom, maar ek sê heeltemal lekker by my net hier, so ek sal waardeer as ons dalk vandag of nou. Ons is nou daar. En mevrou Olivier? Oom, ons is besig met polare bindings en nie polare bindings. Ja. Ok, ons doen alles dit vanavond. Ons gaan probeer om in 2 lesse al die chemiese binding klaar te maak. Nou, ek weet ek gaan 'n paar goed skiep. Ek gaan die volgende skiep. Ek gaan net vir jou sê wat ek gaan skiep. Ek gaan Lewis en Cooper diagramme skiep. En daar's 'n rede vir dit. Jy het dit al laas jaar gedoen. En weet wat, jy kry nie moeilike Lewis en Cooper diagramme om te teken nie. So ons gaan dit doen, maar ek gaan nie vir jou verduidelik hoe om dit te teken nie. Is jy al right daarmee? So sê my al right. Oh. Ok, as jy nog nie gedoen het hier, dan sê as jy nie al right is daarmee nie. Oom, ons kas het vandag eens begin met hersiening van laas jaar se gedoen. Ja. Ek weet, jylle op 'n manier, jou school het 600 dae in die jaar. Ok, maar anyway, jylle is by Cooper en Lewis diagramme. Dan wat ek ook nie gaan doen nie, ek gaan ook nie te veel praat oor daai grafiek nie. En ek gaan nie baie oor elektronegativiteit sê nie. Maar alles dit gaan deel van wees van wat ons bespreek. En jy sal net daar moet opvang. Hoekom? Die hoofstuk is belangrik, maar dit is nie moeilik nie. So ek gaan die aandag aan hierdie hoofstuk gee wat ek moet gee. Die molgoeders wat kom, die stoigeometrie wat kom, is baie moeiliker en baie meer intens. En ek wil baie, baie meer aandag daaraan gee. So as jy in Bel wil is, gaan ek met jou stoigeometrie behandel, jy gaan dit nog by die skool behandel het. Maar ons moet dit so doen, anders gaan jy dit in 'n week moet afrondel, rammel voor die eksamen, en jy gaan dit nie reg kry nie. Ok, wie is nou net hier ingekom? Emma, hallo, welkom by die klas. Thank you, oom. Waarmee is jy besig in Skynat? Elektrostatika. Oh, damn. Ja, oom. Het jylle chemiese binding klaargemaak? Polaire, nie-polaire molekules, intermoleculaire krachten? Ja, oom, ons het het alles gedoen, maar dit was my bietjie moeilik, so ek sê, ek kan dit nou. Ok, ons gaan dit doen, en as ek moet, dan moet ek jou op 'n ander tyd sien volgende week, want niemand gaan elektrostatika doen volgende week in hierdie groep nie. Ok, ons praat net daaroor môre of so. Ok, cool, kom ons begin. Ek wil net die volgende by jou weet. Jy moet kan bepaal of 'n molekuul wat ek jou gee, of gaan teken, of hy polair is, of nie polair. Dis die eerste ding wat ons moet kan doen. Right, en daarna gaan ons die tipe intermoleculaire krag behandel. En dan volgende week gaan ons met fisiese eienskappe werk, of vrae wat jy in eksamen gaan kry. Of die tipe vrae wat jy gaan kry. Ok, nou moet jy baie mooi kyk wat ek gaan doen. Eerste stap, baie belangrik. Jy moet 'n onderskeid maak tussen in die volgende terme. Tussen inter- en intramoleculaire kragte. Nou, kyk gaan na hierdie waterstofkloried. Hierso is my waterstofatoom en daar is my kloratoom. Nou, die binding tussen daai twee atome. Nou, daai is 'n intramoleculaire krag. Dis tussen die atome. Jy moet daai regte term gebruik. Dan kan hierdie een waterstofkloried molekuul ook bind met 'n ander waterstofmolekuul en daai krag is intermoleculaire krag. Dink gou aan interskole. Interskole is tussen sê nou maar skool A en skool B. So dis interskole en intra is soos jou kleuresport. Dis tussen spanne van dieselfde skool. Jy moet dit op 'n manier reg of onthou, want as jy die verkeerde term gebruik, gaan jy nie punte kry nie. Nou, ons gaan begin hierso en met hierdie intramoleculaire krag werk. En jy moet net vir my kan sê, is daai ding kovalent en is hy kovalent polair of kovalent nie polair? OK, en daarvoor het jy 'n periodieke tabel nodig. Kyk gou of jy op 'n manier gou vir jou periodieke tabel in die hande kan kry. Kyk gou. Het jy een? Right.
steek jou hand op as jy vir my 'n periodieke tabel in die hande kan kry, dit sal nice wees. Anders moet jy gou jou handboek vat en die periodieke tabel agterin. Yes. Okay, so ek het mense wat saam met my kan praat ten minste. Okay, so dis die eerste ding wat jy kan doen. Jy moet kan onderskei tussen twee tipe kragte. Een is intra tussen atome en die een is inter tussen verskillende molekules. Ons gaan nou eers begin met die eerste een. En daar moet ons werk met elektronegativiteit. O, ek sien nou net ek het hier so 'n periodieke tabelletjie by my. Okay, kom ons kyk gou net na die volgende molekules. Die eerste een hierso, kan julle sien op hierdie size wat ek werk. Feedback, kan julle sien? Ja. Ja. Okay, cool. Kyk gou na hierdie HCl molekuul. Waterstof en kloor. Right. Wat is die elektronegativiteit van waterstof? Wel, dis 2,1. En kloor? Kloor is 3,0. So, wat gebeur hierso? Die verskil in elektronegativiteit is 3,0 minus 2,1. Ek kan nie so klein skryf nie. So, die verskil in elektronegativiteit is 0,9. Wat beteken dit? Kom, ons gaan gou hierso. Hierso is my waterstofatoom. En daar is my kloratoom. So, die elektrone wat gedeel word tussen hierdie twee. Kom, ons maak 'n paar elektrone wat gedeel word. Hulle word getrek na die kloorkant toe. Dit beteken die elektrone hang meer na kloorse kant toe. Hierso is waar my molekuul lyk. Daar is my waterstof en daar is my kloor. En hierdie kant van die molekuul is negatief. En daai kant van die molekuul is effens positief. En dit maak die molekuul polêr. Hy is polêr omdat hy 'n positiewe en 'n negatiewe kant het. Sê hulle by. Wanneer is iets polêr? Wel, as daar 'n verskil in elektronegativiteit is, en gewoonlik moet die verskil in elektronegativiteit meer as 0,4 wees. Maar jy gaan sien, jy gaan nie iets kry onder 0,4 nie. So die elektronegativiteitsverskil met 0,4 of meer wees, dan is hy polêr. Julle boek het so tabelle in. Ek steur my nie te veel aan die tabel nie. Ek wil net weet, word die elektrone meer aangetrek na een kant toe van die atoom, ja of nee? Ag, van die molekuul, ja of nee? Ok, kom ons kyk na die volgende een, koolstofdioksied. Right, daar is sy koeperstruktuur, en daar is sy driedimensionele voorstelling. Kom ons teken net gevorm. Hierso is koolstof, dubbelbinding na suurstof, dubbelbinding na koolstof. Nou, daai koeperstruktuur moet jy ken. Om nou, hoekom in daai, wel, om sy foto, waar het hy die lose leenpare, ook met die koeper? Jy mag het inteken, dis nie verkeerd om het inteken. Mag jy? Ja, jy kan. Die koeper en lose struktuur is net daarom vir jou 'n visuele reference te gee, of 'n wysing te gee van hoe die molekuul lyk. Jy gaan waarskynlik nooit in graad 11 in 'n eksamen 'n koeper of 'n loos struktuur hoef te teken glad nie. Die teken van die struktuur is nie belangrik nie. I mean, ek kan nou vir jou garantie, in die afgelope 15 jaar was daar nog nie een koeper of loos struktuur in graad 12 vraestel gevra nie. Kom? Yes. Nou, hoe sal iets soos C2O, hoe sal hy verbind? Okay, ons gaan nou bekom by hulle. Okay. Kom, ons gaan net gou na die basics. Koolstofdioksied. Alright, wat is die elektronegativiteit van suurstof? My tabel sê 3,5, is dit reg? Ja. En koolstof is 3,0. Of is dit 2,5 op jou tabel? Sorry, ek het 'n ander periodieke tabel as jy. Sê gif my dit op jou periodieke tabel? Koolstof is 2,5. Alright. 2,5. So wat beteken dit? Die elektrone word na die kant toe aangetrek en die elektrone word weer na daai kant toe aangetrek, né? Hoe lyk hierdie molekuul? Is hy polêr of nie polêr? Kom ons vra dit. Wel, hy het 'n negatiewe kant hierso en 'n negatiewe kant daar omdat die elektrone na die buitekant toe aangetrek word. So dit maak hom nie polêr. Hy het nie 'n plus en 'n minus kant nie. Hy het net negatiewe buitekante. Right. Sal jy dit sweet kan doen?
Wie sukkel hiermee? Of wie het hiermee gesukkel toe jy dit behandel het? Oké, okay, allemaal het nog nie behandel. Hierdie molekuul is nipolair. Kom, ons gaan gewoon naar de tabel toe. Ons teken hem gewoon weer. Ek het baie begin gesukkel. Maar... Right, kijk gewoon hier nou. Jy wil gewoon een screenshot van dit neem. Kom, ons vat gewoon, dan gebruik ons hierdie tabel gebruik ons om te bepaal of iets polair is of nie polair is as ons sukkel daarmee. So kom ons begin gaan met koolstofdioksied. En jy het vir my gesê sy Cooper struktuur lyk so. Right. Okay. En koolstof was 2,5 en suurstof was 3,5. Nou vraag ek vir jou. Daar is koolstofdioksied en die ander een wat ons gedoen het was wat? HCl, né? En dit was 3,5 en 2,1, denk ik. Was kloor 3,5. Ek het 3,0. Sorry, ek het net een ander periodieke tabel. Dus ek kom van julle wat die periodieke tabel het net gaan vir my kloorse waardes moet gee. Want my periodieke tabel sê kloor is 3,16. Is 3,0 op jou tabel. Right, kom ons volgen gaan hierdie spreadsheet. Kom ons begin hier so. Dis baie belangrik dat jy een molekuul polair of nie polair kan interpreteer of bewys, of sê of hy polair is of nie polair. As jy het nie kan doen nie, kan jy nie die intermoleculaire kragte doen nie. Dan weet jy nie waar om te begin nie. Right, ons begin hier so. Is enige intramoleculaire bindings polair? Kom ons kyk gauw. Ja, by albei hierdie. Kom ons werk gauw eers met HCl in die onderkant. Is hierdie binding polair? Ja, hoekom? Want die elektronegativiteit van kloor is hoër as waterstofsin, so die verskillende elektronegativiteit is groter as 0, in die geval of groter as 0,4, dis 0,9, so beteken die binding is polair. Ja. So die antwoord is ja. Is die atome symmetrisch versprei om die centrale atoom? Daar is nie een centrale atoom nie, daar is net twee atome, so die antwoord is nee, die molekule is polair. Hierdie is een lekker spreadsheet om te werk. Kom, ons gaan naar die volgende een toe. Koolstofdioksied. Is enige van die intramoleculaire bindings polair? Ja. Alles word na suurstofse kant toe getrek. So albei die bindings, albei die tussenatomiese bindings of intramoleculaire bindings, hulle is polair. Antwoord is ja. Is die atome symmetrisch versprei om die centrale atoom? Ek luister. Was er nie so ding wat hulle gesê het, die binding tussen die atome... As dit meer is as 0,9, dan is het polair, of? Nee, dan is het... Tussen 0,4 en 0,9 is polair kovalent. En dan tussen iets is 0,9 en hoër is sterk polair kovalent. Ek wil nie dat krap... Jou handboek het ook ander intervalle as die ander. Daai goed is uit stamsakking. Roshay, okay. Daar is die rarig waardes op die tabel, iwers, en daar goed word uitgedink door of kom as jy die ons uit die boeken skryf, maak afbakenings vir dit. Okay. Al wat ek wil weet is, trek die een atoom die elektron sterker aan naam toe as die ander atoom, ja of nie? Ja. Okay, is reg. Okay, jy kan nou die tabelletjie in jou boek gaan leer. Dit gaan meer as 0,4 wees, en minder as 1,9. Enig iets hoër as 1,9 poort ionies te wees. Verstaan, nie meer kovalentie. Ok. Jou boek kan ook ingedeel word in swak polair en sterk polair, maar is nog steeds polair. Ja. Ok, so, is die, kom ons kyk na koolstofdioksied, is enige intramoleculaire bindings polair? Ja. Is die atoom symmetrisch versprei om die centrale atoom? Ja, die centrale atoom is koolstof en die suurstof is symmetrisch versprei. Met ander woorde, jy kan hom van boaf in die helfte sny, dan lyk die linkerkant en die rechterkant dieselfde, of jy kan hom van links naar rechts in die helfte sny, dan lyk die bokant en die onderkant dieselfde. So die antwoord is ja. Is al die atome aan die buitenkant dieselfde? Ja. Die suurstof aan die buitenkant is precies dieselfde, so die molekule is nie polair. Jy wil basis die verspreiding van elektrone in 'n molekuul sien. As die elektrone evenredig versprei word, met ander woorde die molekule is symmetries, dan gaan dit nie polair wees. As die molekule nie symmetries is nie, en die elektrone is nie evenredig versprei nie, gaan hy polair wees. Kom, ons vat nog een. Bekende een, water. Hierso is water.
Daar is sy Cooper-structuur. Wie kan sê of hy is polair is of nie polair, net om te kyk na die molekuul? Oom, hy is polair. Hy is polair. Ja, ons kan het sien. Hoe weet ons het? Ons kan soms sien, want daar is ongebonde elektrone wat aan die onderkant van hierdie molekuul, en hulle is negatief, hulle is elektrone wat nie gebind is nie. En suurstofse elektronegativiteit is hoër as waterstofse, so hy trek die elektrone nog na hom toe aan, dit maak die waterstof positief. So ek het 'n positieve kant en 'n negatieve kant van die molekuul, so hy is polair. Kos hardloop deur die tabel, begin hier. Is enige van die intramoleculaire bindings polair? Ja, dis polair. Daai suurstof-waterstof binding is polair. Is die atome simmetries soos prime sentrale atoom? Nee. Molekuul is polair. Dit is nie simmetries soos prime nie, want ek kan nie hierdie ding in die helfte so deursny nie, dan is die bokant en die onderkant dieselfde nie. Hulle is nie dieselfde. So dit is nie 'n simmetriese verspreiding nie. Moest er nog twee. Wat van ammoniak, NH3, en wat van methaan? Ek gaan nog ongeveer twee leeuwstrukture of koeperstrukture teken. Ek gaan die ongebonde elektrone insit, om veel makkeliker te maak. Wat? Ek wil gegooi, jy moet kyk na ammoniak aan die bokant, en jy moet kyk na methaangas aan die onderkant, en vir my gegooi besluit in jou kop neem, of hulle polair is, wat die een is polair, of is albei polair, of is albei nie polair. Kyk gewoon net of jy, sommer net na die molekule te kyk, te sien of het polair is of nie polair. Huh? Ok, wie het antwoorde? Ammoniak, polair of nie polair? Polair. Polair, mooi. Ons gaan dit nou bespreek, polair. Methaangas? Nie polair. Cool man. Nie polair. Ok, hoekom? Wel, ons kan sien dat die netto verskil in elektronegativiteit, die netto verskil in elektronegativiteit is nie nul nie. Ok, so as gevolg van hierdie ding, is onsymmetriese struktuur, ne, is hy polair. Kom kyk, is daar enige intramoleculaire bindings polair? Ja, al die bindings polair. Is die atome symmetries versprei om die sentrale atoom? Nee. Gaan nou vir jou wys hoe lyk ammoniak. Volgende een, methaan. Ons doen dit in rooi. Is enige van hierdie bindings polair? Ja, hulle is allemaal polair. Is die atome symmetries versprei om die sentrale atoom? Ja. Is al die atome in die buitenkant dieselfde? Ja, nie polair. Goed. Kom ons kyk net gauw of ek vir jou prentjies het van dit. Nee, ek het die ammoniak hier nie. Damn, dis jammer. Right, is julle sort of fine? Oh, hier is wat ek het opgesom vond. Ok, so kom ons hardloop geoor dit, vinnig weer. Right, hier is ons HCl. Ons kan soms sien hierdie molekule is polair. Hoekom? Die verskillende elektronegativiteit tussen waterstof van 2,1 en kloor van 3,0. Die verskillende elektronegativiteit is 0,9. So die elektrone hang aan die kant van die molekuul wat die kant negatief maak en daai kant positief maak. So dit moet polair wees. Is enige intramoleculaire bindings polair? Ja. Is die atome symmetries versprei? Nee. Molekule is polair. Ons doen net so 1 of 2. Daai koolstofdioksied het ons gedoen. Water het ons gedoen. Ok, hier is ons een belangrike een. Boor trifluoriet. BF3. Nou, boor is een uitsondering op die oktetreel. Jy gaan leer van boor, swaal en fosfor. Hulle is drie uitsonderings. So nou by hulle kom.
Okay, ons is nou bij Boer. Nou, die ding is, Boer is in groep 3. Hij is die enigste nie-metaal in groep 3. So, Boer het net 3 valens elektronen. Dit beteken, hy kan net 6 elektronen om hom hê of 3 bindingsareas vorm. So, as Boer en Fluor, bijvoorbeeld BF3 bind, dan bind het op so'n manier dat hier die hoeken allemaal 120 graden is. So, nou kan jy soms sien dat die verspreiding van die atome om die centrale atoom symmetrisch is en dis diezelfde atoom. So, jy kan soms sien dis nie polair. Maar kom, ons gaan net gauw deur ons story. So, fluor is die meest elektronegatiefste element, hy is 4,0. En boor is redelijk laag, as ek kan onthou. Wat is boor? Is boor 2, iets? Gooi graaf my. 2,0. Oké, so is 2,0. So die verskillende elektronegatiefheid is huge. Is het 2,0? Ja. This is a problem. Maar dis die ding, ons werk met waar ionies 2,1 is. Ja. Julle werk waar ionies 2,1 is. So die verskillende elektronegatiefheid is 4,0 minus 2,0. En dit is 2, nê? Nee. So, hier is een probleem met die boeken wat sê bo 1,9 is ionies. Die boeken wat sê bo 2,1 ionies is meer akkuraat, nê? Okay, anyway. Right? Die bottom line is, al hierdie bindings tussen boer en vloer is polair. Al die intramoleculaire krachten is covalent polair. So, wat de binding is tussen B en F? Dit wordt een covalente polaire binding genoemd. Oké, okay, so is het polair? Ja, gaat ons. Is die atoom symmetrisch versprei om die centrale atoom? Ja, is symmetrisch. Oké, okay, hierin gaan je moet leer, want anders ga je hem dalk verkeerd hee. Want in jou kop kan je dalk iets soos dit hee. En dit is wrong. Dat is ammoniak, like, dit is verkeerd. Boer kan nie so baie bindings maak om hom nie. Hy gaan nie die oktetriel gehoorsaam nie. Is die atome in die buitenkant dieselfde? Ja, allemaal is fluor. Ja, die molekule is nie polair. So, wat ek probeer sê is, as jy dit gehad het, as jy boer gehad het, en jy het 'n fluor daar gehad, en jy het 'n fluor daar gehad, en jy het, sê nou maar, iets soos swaal daar gehad, dan was dit polair. Hoekom? Alhoewel die atome symmetrisch versprei is om die centrale atoom, is hulle nie al drie dieselfde nie. Fluor gaan die elektrone baie sterker na hom toe aantrek as wat swaal gaan. En dit gaan hierdie kant negatief maak van die molekule en daar kant positief. Is dit by? Die atome wat symmetrisch versprei is om die centrale een moet allemaal dieselfde ook wees om het nie polair te maak. Oom? Yes. Nou, die fluor daar so is, sy polariteit is wel negatief en dan is die swavel soos positief. Nou, as die boer, wat is die boer dan? Die boer is centraal, hy gaan effens positief wees. O, oké. Okay. Ja? As het moest nou, as die elektronegativiteit hoor as 2,1 is, dan is het moest nou een ion. Dus voor een straal een ioniese binding te wees, ja. Ja. Maar oom, soos wat is een ioniese binding? Soos die ioniese binding is een binding tussen die ione en gewoonlik tussen die metaal en die metaal. Ons werk net nie so met nie, ons werk basis net met nie metale. Jy gaan, covalent. Ja, wanneer ons werk met die ione dipool en ione geïndiceerde dipoolkrachte, gaan hy ione bykom van metale. Maar nou, met al hierdie gewone bindings, polair, die werk ons, met jou loos, kom ons sê so, al jou loos diagramme is die van covalente bindings. Met ander woorde, nie metale. Boor is een probleem, want boor kan een metaal of een nie metaal wees. Ja, om ons het al klaar die geïndiceerde dipoolkragte gedoen, en dis maar vir my die moeilike deel. Ons gaan nou daarby uitkom. Oké, okay, cool. Wanneer het in die klas begin? 5:45 of 6:00? 7:15. Well, ek wil nou net sê, oké, ons gaan een half uur lang tyd in daar spandeer. Kom, ons maak dit gauw hierdie klaar. Dit is net vir belangrik of jy een molekuul kan sien as polair of nie polair.
So, kan allemaal saam met my stem? Jy kan sien met jou oog dat die ding polair is. Hallo. Ja. Ja. Great. Hoekom is hy polair? Wel, jy kan soms sien, die elektron, ongebonde elektrone maak die kant van die negatief. En stikstof trek al die elektrone na hom toe aan, wat al my waterstofkante positief maak. En hierso is hy. Hy is negatief aan die bokant, en hy is positief aan die onderkant. So hy het twee pole, een negatieve kant en een positieve kant. Daar so is methaan. Ons het hom nou gedoen, hy is nie polair. En daar so is fosfor. Kyk nou mooi, fosfor het 1, 2, 3, 4, 5 bindings om. Hy kan 10 elektrone om hy, swaal ook. En daai ding is fosfor pentachloriet, PCl5, en daar is sy driedimensionele prentjie, en hy is nie polair. Hoekom? Kyk gebaie mooi. Hoe werk het dat fosfor 5 bindings om hom het? Fosfor en swaal het, hulle het elektrone in DNF orbitale ook. Julle doen nie dit nie. Wow, ja, ons nog het doen. Julle werk man, met S&P orbitale. Ons is op een lengte van 5. Wat is dit? Dis dan, fosfor is op een lengte van 5. Ja, of plus 3. Oh, ach, ja, 5. Ja, ja. Hy kan, nee, hy kan, ja, ja. Dit is verkeerd om so te denken. Plekke, wat? Hy het nog baie ander opties. Ek weet, maar ons is nou nie die DNF of die... Ja. Ok, so, hierdie is, kyk baie mooi, die atome om, al die atome om die centrale atome symmetries verspreid, of hulle symmetries. Dit is nou baie moeilik om het te sien, miskien driedimensioneel, as jy nie een fysische voorwerp voor jy het nie. En dit maak die feit, dat as gevolg van sy vorm, is hy nie polair. Hy het nie een pool nie. Al die buitenkante is negatief. So die hele molekuul bo is net eintlik 'n negatiewe molekuul. Right. Ok, kom ons kom by die werk wat belangrik is. Intermoleculaire kragte. Wat het ons nou gedoen? Ons het nou net gepraat van daai krag tussen die twee atome. En ons het gevra net die volgende vraag: is het polair of nie polair? En ons het 'n paar loosdiagramme geteken of gekyk na, en ons het min of meer die idee gekry of iets polair is of nie polair. Nou gaan ons na die krag kyk tussen die twee molekules. Dit is 'n intermoleculaire krag. Inter. IM staan vir inter. Ok, en dit is uiters belangrik, want dit bepaal die fisiese eienskappe van jou molekule. Ok, daar is een molekule, en daar is nog een molekule. Ons is nou klaar met die bindings tussen die twee molekules. Ons gaan nou net vra, wat die type krag of binding is tussen die verskillende molekules? En die naam van die goed word vir hulle waalskragte genoem. Ok, en jy kry 3, maar jou boek deel het op in 4, so ek gaan het opdeel in jou boek. Ek gaan nou vir jou verduidelik hoe dit eindelijk moet lyk. Jy kry waterstofbinding, dipool-dipool, dipool geïndiseerde dipool en Londonkragte. En dan gaan ons ook praat oor ioon dipool en ioon geïndiseerde dipool. Nou eintlik werk het so. Jy kry dipool dipoolkragte. Nou moet mooi kyk wat ek nou verduidelik. En dan kry jy 'n subsection onder dit wat waterstofbinding is. So, wat ek probeer sê is waterstofbinding is ook 'n dipool dipoolkrag, maar dit is 'n spesiale tipe dipool dipoolkrag. Maar jou boek lys het nie so nie. So lys het volgens wat ek het nou hier gedoen het, dat waterstofbinding die eerste een is, hy is die sterkste een, daarna dipool-dipool, daarna geïndiseerde dipool, of dipool-geïndiseerde dipool, en daarna Londonkragte. Londonkragte het baie ander name ook, maar ek gaan net stiek nou by Londonkragte. Skryf net gou daai neer. Hallo. Maak net gou 'n notietjie van dit, want jy ken nou nie jou name nie. En dan gaan dit vir jou moeilik wees om te volg wat ek sê. So maak net 'n notietjie. Al wat ek wil hê is jy met daai 4 name neerskryf onder mekaar
en dan ander ion dipool en ion geïnduceerde dipool. Net dat jy kan die idee kry wat is die sterkste, eerste, tweede, derde en vierde. So ek lys hulle van sterkste na swakste. So daar is afnemende sterktheid. Oom? Yes. Ons het nooit die dipool en die derde ene behandel nie, maar okay. Ons is al klaar met dit. Ja. Het is altijd dus cool ons... om die te doen, dan ga je vir een examen het gee nie. Misschien het hulle net vergeet, ne? Soos ons juffrou werk uit so'n dingetje wat vir die matriek gegeen word. En daar het nergens van die dingetje ook iets gestaan. He. Ja, ek weet hoekom. In graad 11 is hierdie intermoleculaire kracht een big scene. In graad 12 is het baie onbelangrijk, actually. En in graad 12 kan jy net die waterstofbinding, die dipool en die londenkracht. Omdat jy organische chemie in graad 12 doen, ne? En niks, jy gebruik die gedeelte van jou werk net by organische chemie, en hierdie is nie, kry nie by organische chemie nie. So jy juffrou het net besluit en gestaf, los het net uit, want jy gaan nie in graad 12 geëxamineer word op daardie ding. Verstaan jy? Ja, en ons het ook daar ion dipool goed behandel. Ja, right. Dit is actually baie belangrik ding. Ja. Right, cool, gaan ons. Eerst een waterstofbinding. Right, waterstofbinding en werk soos volg. Kom ons kyk net gou wat het ons hier. Ek gaan nou gou hierdie bekende watermolekule doen. Right, eerste vraag. Kyk gou na hierdie watermolekule aan die bokant en sê vir my of hy polair of nie polair is. Polair, nou. Ek hoop almal het dit geweet. En dan kyk jy na hierdie molekuul hierso, dan sien ek, hy is ook polair. So, wat is die intermoleculaire kracht tussen een polaire en een polaire molekuul? Tussen een polaire en een polaire molekuul, en een mooie luister, ek gaan nou een fout maak in aanhalingstekens, is dipool. Dipool is maar net een woord wat betekent twee. Die betekent twee. Iets wat twee pole het, hierso is een molekuul wat twee pole het, hy het een negatieve pool en een positieve pool, en hierso is nog een molekuul wat een negatieve en een positieve pool het. So dis tussen twee polaire molekules, en dit word dipool genoem. Nou, maar, wanneer waterstof, daar is my waterstof, met either N, O of F punt, ons noem het nof, stikstof, suurstof of fluor. Ok, hier is my suurstof. So wanneer daai waterstof en daai suurstof punt, dan is het een speciale geval van dipool krachte, en dit word waterstofbinding genoem. Right. So wat het die intermoleculaire kracht gestel? Waterstofbinding. En dit is een baie sterk kracht. Kijk gauw hierso. Hier toe waterstoffluoriet. Daar is die molekule. En hy is positief aan die kant en negatief aan die kant, omdat die fluor so baie sterk elektronegativiteit het. En dan bind het met nog een waterstoffluoriet molekule. En dit is een polaire en een polaire molekuul. So dit is eintlik een dipool kracht. Maar omdat waterstof met fluor bind, is daar een speciale dipool kracht en dit word waterstofbinding genoem. Volgende een. Right. Even. Oom, dit maak nie saak wat die pole is, wel die polariteit van die twee molekules pole wat verbind. Ja, yeah. Die elektronegativiteitsverskil maak jy groot, maak jy die waterstofbinding of nie. Hoe waterstofbinding werk is die volgende. Nou, stikstof, suurstof en fluor is die drie kleinste atome. Hulle is baie klein atome. Dit is nie so klein soos waterstof, maar as jy kyk na die aantal protone wat hulle het, hulle is baie klein. So as waterstof en suurstof bijvoorbeeld bind, as gevolg van hierdie klein suurstofatoom, word die elektrone in sy orbitaal en elektrone wat gedeel word verskriklik naby na hom toe aangetrek. Met ander woorde, as ek vir jou 'n voorstelling daar kan gee, daai elektrone wat gedeel word, lê net hierso by suurstof. En dit veroorsaak dat suurstof redelik 'n sterk negatieve pool het en waterstof 'n sterk positieve pool het. So hy is 'n dipool, maar hy is 'n sterker tipe
die pool. Sy polariteit is redelijk sterk as gevolg van die van either stikstof, suurstof of fluor wat elektronen verskriklik naby na hulle kern toe kan aantrek omdat hulle so klein is. Hulle atoomradius is redelijk klein. Okay, die pool. Gaan nou vir jou, dis die tweede sterkste intermoleculaire krag. Hierso het ons 'n polaire molekuul. Waterstof en kloor. En die verskillende elektronegativiteit was 0,9, as ek reg kan onthou. So die elektrone word aangetrek, hierdie kant is negatief, en daai kant is positief. Al die elektrone word meer na kloorse kant toe aangetrek. En hierso het ek dieselfde geval. Hier is my kloratoom, wat negatief is, daar is my waterstofatoom, wat evens positieve kant van die molekuul is. So daai twee goed trek mekaar aan. En albei molekules is polair. So hierdie krag waarna my mekaar aantrek is 'n dipoolkrag. Dit is net iets met twee pole, saam met iets met twee pole. Okay, nou kyk gou hierso. Kom ons teken gou iets by. As ek nou waterstof fluoried hierso teken. Daar's hy. En nog 'n waterstof fluoried. Daar's hy. Okay, so aan die linkerkant het ek 'n dipool-dipoolkrag. En in die rechterkant, wat het ek hierso? Wie kan vir sê wat is daar intermoleculaire krag? Kom. Dis die waterstofbinding. Waterstofbinding. Hoe weet ons dit? Want dis twee polaire molekules waarin waterstof en fluor mekaar aantrek. En dis 'n spesiale geval van dipool-dipool krag wat waterstofbinding genoem word. Right, wat die een van die twee kragte is die sterkste? Waterstofbinding, né? Waterstof. Alright. So nou die vraag gaan iets soos dit wees. Hierso het ons 'n proefbuis met HCl in. En hier het ons 'n proefbuis. Ek vind uiteindelik vir jou waartoe ons op pad is met waterstoffluoried in. En ons gaan hulle van 0 grade Celsius gaan ons hulle begin verhit. Wat een gaan eerste kook? En hoe? HCl. HCl gaan eerste kook. Hoekom? Want hy is nie so sterk nie, so het soos die krag wat hy moet oorkom om in 'n gas in te beweeg is minder. Die kragte, dipool-dipool-kragte wat die wat HCl molekules, né, aan mekaar bind, is 'n swakker intermoleculaire krag as die waterstofbinding wat die waterstoffluoried molekules aan mekaar bind, né. Dit beteken jy het minder energie nodig om daai geelbinding te breek. Nee. So jy het minder energie nodig om die dipool-dipool krag te oorkom as wat jy nodig het om die waterstofbinding om te oorkom. En dis hoekom HCl by 'n laer temperatuur gaan kook as waterstoffluoried. Nee. Is dit fyn? Oom, hoekom is HCl dipool-dipool? Okay. Hy is dipool-dipool want dis die binding van 'n polaire molekuul saam met nog 'n polaire molekuul. Dipool-dipool beteken iets met twee pole, bind aan iets met twee pole. Die beteken... Hy verbind dan met 'n waterstof. Nee, hy verbind nie aan 'n waterstof nie. Hy verbind aan 'n molekuul wat polair is. Hierdie hele blou polaire molekuul se bind aan hierdie hele blou polaire molekuul. Alhoewel dit die waterstofkant is wat positief is, wat die effens negatiewe kloorkant aantrek. Daai kante trek mekaar aan, maar dis die hele molekuul wat bind met die hele molekuul. Dis net die twee kante wat mekaar aantrek. Nou met die HF. Ja. Hoe verbind hulle dan? Want hulle verbind op dieselfde manier. Hulle is ook dipool-dipool, maar hulle is 'n spesiale geval van dipool-dipool wat ons waterstofbinding noem. Is dit want die F en die H verbind met mekaar? Dis die twee pair, nee, dit, ja, ja. Kom ons maak dit gou reg. Dis daai F en daai H wat met mekaar bind. Met hierdie, die ander twee is die molekuul en molekuul. Ja, en dan ons werk met intermoleculaire kragte. Ons werk nie nou met daai krag nie. Okay. Ons werk nie met daai krag. Ons werk met die krag hierso. Dit is 'n dipool. Hierdie krag, dit is 'n dipool-dipool-krag. Dis 'n spesiale geval. Wat waterstofbinding genoem word. Okay, dipool geïndiseerde dipool. Right, kom ons kyk na hierdie twee molekules. Ek hoop dit is nog by. Roshay? Nou, is jy by? Ek sê hom. Leer jy iets? Of is nog hierdie goed wat jy my nie verstaan nie? Nee, oom, dit soos refresh, so dis goed. Okay, wie is klaar? Emma, jy is al klaar met hierdie werk, ne?
Ja, oké, cool. Ek het waterstofbromied aan die linkerkant. Is hy polair of nie polair? Polair. Mooi. 2,1 en brom is wat? 3 of 2,8. My boek sê 2,96. Kyk gou op jou... Dit sê 2,8 hoor. 2,8. Ja. So daar is 'n verskil in elektronegativiteit, né? Van 0,7, né? So dit is polair. Daai binding is polair en daar is niks sentraal of eweredige verspreiding nie, so die elektrone lê aan die kant. Dit maak hierdie ding polair. Right, kloorgas, is dit polair of nie polair? Wel, dit is definitief nie polair, nee. Hoeveel is dit? Wel, daar's 'n kloratoom, daar's 'n kloratoom. Die elektrone word precies evenredig versprei. Hulle trek die elektrone precies even sterk aan. So hierdie is nie polair. Nou, wat gebeur hierso? Wat, hoe werk dipool geïndiseerde dipool? Kom, ons probeer dit net gauw op 'n ander makkeliker manier wys. Ek gaan gauw vir jou hierso 'n polaire molekuul teken. Uit 'n pluskant en 'n minuskant. En hierso gaan ek vir jou 'n molekuul teken of 'n atoom of enigiets teken wat nie polair is. Hierdie ding het geen polariteit nie. Nie polair. Hierdie is polair. Wat gebeur as ek nou hierdie een nader trek na daai toe? Kom ons trek hulle gedruk hulle gaan nader mekaar. Daai positiewe kant gaan veroorsaak dat die elektrone in hierdie nie polaire molekuul na die kant toe beweeg, né? Daai elektrone word mos nou aangetrek na daai positiewe kant toe. En dan raak hierdie nipolêre molekuul word geïndiseer na 'n dipool toe. Dit maak hom negatief aan die een kant en positief aan die ander kant. So as gevolg van daai indisering, onthou jy die elektrostatika wat jy gedoen het, waar jy daai lineaal gevryf en nader gebring het na die water toe. Dis induksie basies. Jy indiseer iets. Jy het of jy vat 'n ballon, vryf dit in jou kop en dan druk jy dit in die muur. Daai verf, daai elektrone in die verf word dan weggetrek of na die oppervlakte toe getrek van die verf. Dis in, jy indiseer iets. So jy vat 'n polaire molekuul en 'n nie polaire molekuul dan bind jy hulle mekaar. Soos hierso. Daar's 'n polair, hierdie is nie polair. As hulle na mekaar toe kom, hierdie intermolekulêre krag hier word dipool geïndiseerde dipool genoem. En hy is derde swakste. So waterstofbinding is eerste, dipool is tweede, en dan dipool geïndiseerde dipool is derde sterkste. En dan Lodenkragte. Right, kom ons sê. Kom sê dis waterstofgas. Waterstofgas bind met waterstofgas. Dis eintlik van staan om kleur te wees hierdie groen is. Maar kom ons maak dit sommer waterstofgas of suurstofgas of whatever. Okay. Daar's twee watermolekules. Waterstofmolekules. Waterstofgas daar. Hy is nie polair. En hier is nog 'n molekule waterstofgas. Nie polair. So, nou die intermolekulêre krag tussen twee nie polêre molekules word Lodenkragte genoem. Julle ander woord gebruik, Rosyn. Kom, ek het om hier as geïndiseerde dipoolkragte. Dis geïndiseerde dipool, geïndiseerde dipool. Of London dispersiekragte, of dispersiekragte, of net Lodenkragte. Ja. Maar hy is die swakste krag. Ja, is swakste. Ek hou nie van geïndiseerde dipool, geïndiseerde. Dis te lank om te skryf, né? Lodenkragte is makliker. Okay, kom ons kyk net hoe dit werk. Dis, in Engels noem hulle temporary dipole. Met ander woord, jy het 'n molekule hierso. Kom ons maak gebruik sommer hierdie twee. Ek gaan net gaan uitvee, kan ons baie beter teken. Jy het nou twee molekules hierso. En elektrone is besig om randomly rond te beweeg. Daar's elektrone. Elektrone is oral elektrone wat randomly rond beweeg. Nou, daar's 'n moment wat, sê nou maar, al die elektrone na die een kant toe beweeg. Of omtrent allemaal. Kom ons sê, omtrent al die elektrone na die regterkant van die molekuul gebeweeg. Dit maak 'n moment wat die regterkant van die molekuul negatief is en die linkerkant effens positief is.
Hoekom? Dit is maar net omdat die elektronen nie stilstaan nie, en omdat hulle randomly mag rondbeweeg net waar hulle wil, kan daar een tyd, een kort tydjie in tyd plaasvind, waar omtrent alle elektronen aan die een kant is. En die selle kan gebeur aan die onderkant. Die elektronen kan aan die onderkant, meestal aan die rechterkant rondhang vir een klein tydjie. Wat doen dit? Dit maak hierdie kant effens negatief, en daar kant effens positief. En dan trek hierdie twee molekules mekaar aan. Want hulle het nou, wat ons in Engels noem, temporary dipole gevorm, hulle het een klein moment in tyd, waar hulle polair geword het. En weet wat, half sekond later is die polariteit weg, en dan is die binding weg. En hierdie word London krachtig genoem. Kom maar, soos, wat is nou een voorbeeld van dit in die natuur? Alle gasse. Want, is dit hoekom gasse nie net versprei van mekaar af? Soos, nee, dis hoekom hulle juist net lekker rond versprei van mekaar af. So meneer, gas molekules kom omtrent nooit in een verbinding nie. Hulle is altyd een molekule op hulle eie wat rondvloot. Hulle bind heel tyd en los mekaar heel tyd. Daar is nou miljoene om hulle wat heel tyd elektrone het. Verstaan jy? So as ek nou hierdie ding het, waterstof, gas, hier lyk nou na watermolekule, ne? Maar hy kan ook in gasvorm wees. Dan word hy waterdamp genoem, ne? Of kom ons sê, dis 'n stupid voorbeeld. Kom ons vat koolstofdioksied. Kom ons teken hom in 'n koeperstruktuur. Gaan het veel makkeliker lyk. Daar is my koolstofdioksied. En hy is vrylik besig om rond te beweeg. Ek blaas hom nou uit terwyl ek mee praat. Nou. Daar is hy. Nou, die binding tussen daai, kom ons teken dit net 'n klein bietjie beter. Daai binding tussen daai twee molekules. Okay, dis 'n nipolêre molekule. Nipolêr. En hierso is 'n nipolêre molekuul. Daai binding tussen daai twee molekules is London kragte. As gevolg van die feit dat die elektrone rondbeweeg en het net 'n moment in tyd 'n dipool maak. Want daar is miljoene ander molekules omers wat heeltyd mekaar los en vas en los en vas. Dis hoekom daai gasmolekules vrylik rondbeweeg. Nee. Verstaan jy? Vrylik rond kan beweeg. Want soos hulle... Hulle los mekaar vas. As jy het koud genoeg kan maak, nee. As jy het koud genoeg kan maak en die kinetiese energie van die molekules so laag kry, dat hulle nie meer kan rondbeweeg nie, dan kan hulle begin binde mekaar en vloei in 'n vloeistof vorm. Dan bind daar genoeg aan hulle van aan mekaar dat hulle vloeistof word. Ja. Cool, ons het 10 minute oor. Ek wil net gaan die laaste bespreek. Ons sal vrae nog hier oor doen as ons moet. Ok, dan het ons ioon dipool. Dit is een belangrike een. Dit is tussen enige ioon en een polaire molekuul. Daar is een natrium ioon en een watermolekuul. So hier is my polaire watermolekuul. Hy is polaire. En hier is my ioon. En dit is tussen een ioon en een polaire molekuul. Nou kyk gou hierso. Kyk gou na natriumkloried, vaste stof, wat ons in water oplos. Dan vorm het natrium ione in oplossing plus kloried ione in oplossing. Nou wat is daai? Hierdie is allemaal ioon dipool kragte. Nou vir jou prentjie teken. Daai is ook ioon dipool kragte. Hoekom? Daai Na IQ beteken in oplossing. So daar is een natrium ioon wat positief is. So hy bind aan 'n watermolekule sy negatiewe kant. En oral word die water om hom. En dit is basis daai ioon in oplossing. So ook die kloried ioon wat negatief is, sal 'n ioon dipoolkrag tussen 'n watermolekule vorm. As gevolg van die feit dat die watermolekule aan die een kant effens positief is, aan die ander kant negatief is, en die negatieve kloor ioon bind aan die watermolekule. Daar sal nou nog van hulle wees om hom. Daar sal nou kloor in die kant ook wees. So as jy hierdie soute wat in water oplos, enige sout wat in water oplos, is ioon dipool, want die
Dat sou dissosieer in water. Laaste ene. En dan gaan ek net 'n vraagie of twee vra. Daarso is hierdie is die laaste ene, hy is baie skaars. Ioon geïndiseerde dipool. Dis basies tussen 'n ioon wat bind aan 'n dipolêre molekuul. So, sê nou maar, ek het enige ioon, kom ons sê, broom, en hy bind aan iets soos CH4. So, die CH4 is 'n dipolêre molekuul. Daar is koolstof, dis koolstof, dis metaan gas, daar is hy. Dan is die binding tussen ioon, en een dipolêre molekuul. Obviously is die ioon dipool een sterker kracht of intermoleculaire kracht als die ioon geïnduceerde dipool. Want een dipolêre molekuul bied nie enige aantrekkingskracht aan, terwijl een polêre molekuul wel doen. Jy kan nie die ioon dipool en die geïnduceerde ioon met die ander van de valskrachten vergelyk nie. Ons kyk gaan. Julle kan nog iets doen nie. Ons probeer net hierdie vraag. Oom, wat is dit? Geïndiseerde... Geïndiseerde dipool. Ek het ons nou inductie van behandel. Jy indiseer 'n dipolêre molekuul om polêr te raak. Wat doen hierdie broom met die dipolêre molekuul? Ons teken gauw prentjie. Hier kom my broom ioon aan. En hier is my dipolêre molekuul. As hy nader kom, dan stoot hy al die elektrone van die dipolêre molekuul weg, as gevolg van sy negatieve kant, dan raak hierdie kant positief, en dan trek hulle mekaar aan. So, hierdie dipolêre molekuul word geïndiseer om 'n dipool te vorm, deur die negatieve broom, ioon. Ons gaan die vraag eers los, julle kan nog nie die vraag doen. Wat jy moet doen, sodra jy eksamendatum het, as jy eksamen skryf hierdie kwartaal, dan moet jy dit vir my deurgee. Ek kan net 'n idee kry van hoeveel weke jy het, en dan, Emma, jy moet vir my WhatsApp stuur en sê, jy het begin met elektrostatika, en dis 'n groot probleem, want die ander kinders gaan dit nie hierdie kwartaal behandel nie. Dan wil ek vir jou 'n lestyd kry apart. Ek hou aan. Okay, en dan... Die rest van julle moet vir my laat weet waarmee julle gaan begin. Wie gaan met stoigeometrie begin? Weet nie. Julle weet nie. Waarmee het jy nou... Roshai? Ons het vandag weer met stoigeometrie begin, oom. Okay. Want ons het hierdie laas kwartaal klaar gemaakt. Right, ons doen net gaan hierdie vraag en ons is klaar. Ek het ammoniak in een container. Boom, daar is het. Sê nou maar. 1, 2, 3. En dan het ek boor trichloriet in die ander container. Ek gaan hulle van minus 80 grade verhit. Daar begin ons. Ons begin hulle by minus 80 grade verhit. En dan moet jy vir my verduidelik deur na intermoleculaire kragte te verwys. Wat een sy kookpunt eerste sal bereik? Dink so 30 seconds oor het. En dan gaan jy kyk of jy dit 'n go gee. Watter een gaan eerste kook? Ek wil eintlik weet watter een se intermoleculêre krag is die swakste, né? Van die swakste krag gaan die vinnigste kook. Kom, ek dink dit is daai boor en die kloried ding is die swakste, so hy gaan eerste kook. Daar's een woud vir boor trikloried. Is daar nog 'n woud vir hom? Ja, oom, ek sê ook dit. Okay. Ek sê ook daai en oom. Ja. Ek ook oom. Oh damn. Ok, ek was vraag. Wie sê ammonia kan eerste kook? Right, dit is allemaal reg. Hoekom? Smart. Daar is my ammonia molekuul met sy twee valens elektrone. En daar is nog ene. Kan enig iemand vir my sê wat intermoleculaire kracht daar is? Onthou, hierdie verduideliking gaan soms so'n foeie punte wees. Nee. Een punt gaan die antwoord wees.
So die antwoord, kom ons sê, en wat die, wat is die vraag? Verduidelik die, wat er een, eerst is sy kookpunt gaan werk. Oké, okay, so daar is een punt vir B, CL3. Dan is daar een punt vir die type intermoleculaire kracht. Oké, okay, wat is dit? Hierin is waterstofbinding. Ek hoop jy dit reg gesien. So, jy sê hy het waterstofbinding, terwyl BCl3 wat is? Kom so bietjie stupid geteken. Wat gaan hy wees? Is dit Londen nie, oom? Is Londen. Smart man. Was jy al in Londen? Nog nie. Nee. Oké. Okay. So, die type kracht, dan moet jy sê, ammoniak het waterstofbinding, en BCl3 het londenkrachte, so dat is een punt, en dan moet jy sê wat hier die sterkste is, dan sê jy waterstofbinding is die sterkste, en dan sê jy, dit wil sê, die waterstofbinding het meer energie nodig, en dan is jou vierde punt. Jy moet verduidelik wat hier die sterkste is, en wat hier die meeste energie nodig het. Ja. Nou, met die ammoniak, ja. Daar is jy oom ons waterstofbinding. Nou, is dit as gevolg van dat waterstof is, of is dit nou, oom het ons nou die vorige een gesê, ja. Dat jy, want daar was waterstof goed, maar dit was die molekules wat verbind het, so dan is dit dipool-dipool. Ja, maar kyk wat gebeur, dit is dipool-dipool, jy is 100% reg, maar jou syllabus aanvaard nie dipool-dipool nie, want hulle wil hê, jy moet het noem waterstofbinding, as het een speciale geval van dipool-dipool is, wanneer daar een waterstofatoom en een stikstofatoom mekaar aantrek. Want nou, hoe stikstof kan hy verbind? Ok, die stikstofkant van hierdie molekules moes evens negatief, ne? Ja, die waterstof is evens positief. So, dis die elektrostatiese kragte wat mekaar aantrek. Dis eintlik die stikstofkant en die waterstofkant wat mekaar aantrek. Om, ek het vir oma een foto van ons beplanning gestuur vir die kwartaal. En ons skryf eksamen die 9de week van die kwartaal, die 19de. 19de wat? Juni? Nee, 9de en 10de week. O, ek weet nie wat die week het. Sorry. Maar jy het die datum daar, ne? Nee, ek het die datum. Dit is een rough estimate. Is die, ja. Ok, maar as ons datums het, ek hou van datums, eerder is weeknommers. Ok. Ok, maar dit is nog vroeg in die kwartaal, jylle gaan nie binnen die volgende maand examen skryf nie. Maar hoe gauwer ek weet, hoe beter kan ons beplan. Ok, dan wat ek gaan doen is, luister gebaai mooi, ek gaan nou definitief vir Emma probeer sien volgende week op elektrostatika. As enige van julle nie met stoichiometrie begin nie, maar dalk elektrostatika begin, dan moet jy my laat weet, dan gooi ek julle allemaal wat elektrostatika doen in een les. Ok. Het julle my? Right. Ciao. Dankie. Yes, ek luister. Ons skryf môre Olimpiade. Ag, lekker. En jy en Dewald is in 'n span. Ja, skryf jy CT môre. En julle gaan wen. Ja. Mooi. Dit is wat ek wil hê, landwyd wen. Dankie. Okay. Nou, bye.